Ag nee man, middelman winkels, daardie heilige drie-eenheid van Shoprite, Pick n Pay en Checkers, die tempels waar hoop teen die rakke vrek en jou beursie soos 'n geslagte hoender hang. Jy stap in vir brood en melk en stap uit met 'n lewensles en 'n rekening wat jou laat wonder of jy per ongeluk 'n plasma TV in jou trollie gelaai het. Hulle noem dit mededingende pryse. Ek noem dit prysakrobatika. Vandag is die tamaties goedkoop, môre kos dit meer as jou selfrespek. "Special," skree die bordjies, maar dis altyd dieselfde storie. Koop 2, betaal 3 en kry 'n glimlag verniet. Dis nie afslag nie, dis emosionele manipulasie met 'n barkode. En kyk hoe maak hulle wins. Miljoene. Miljoene wat so gemaklik rol dat die direksie seker met avokado-olie bad. Intussen staan jy by die rak en doen kopberekening soos 'n wiskunde olimpiade finalis. As ek die rys los, kan ek dalk nog die wors bekostig. Nee, wat? Voedsel is nie 'n luukse nie, dis basies, maar die pryse maak of ons almal op 'n gourmet dieet is. Hulle sê dis logistiek, dis invoere, dis markkragte. Ek sê dis middelman besieling. Hulle trek die boer links, die verbruiker regs en sit self in die middel soos 'n gelukkige hamstertjie op 'n geldwiel. Elke sentjie word uitgewring tot dit selfs die goedkoop mieliemeel begin voel soos 'n eksklusiewe ervaring. En dan die kassa. O, die kassa. Jy staan daar, die masjien piep soos 'n hartmonitor en die totaal klim hoër as jou bloeddruk. Die kassier glimlag simpatiek. Sy weet, ons almal weet, dis 'n kollektiewe trauma met loyaliteitskaarte. Miskien, net miskien, het ons 'n staatssupermark nodig. Noem dit Kos vir Almal. Geen fratspryse nie, geen koop 3 kry 'n halwe belofte nie, net regverdige pryse, plaaslike produkte en 'n trollie wat jou nie finansiëel verniel nie. Ja, ek hoor die sugte. Ja, ek weet die risiko's, maar iets moet verander, want hierdie kettinge verkoop nie net kos nie, hulle verkoop berusting. Tot dan bly ons hier. Ons tel sente, sny resepte in die helfte en leer om optimisme te eet, want in die middelman winkel is daar altyd voorraad, net nie altyd bekostigbaarheid nie.